Goeie aand by ons. Goeie aand. Dis 'n goeie aand. Dis 'n goeie aand. Goeie aand by ons DBS. Ons gaan vra waarvoor ons dankbaar is en ons begin by pappa. Begin ons by my. Okay, ek is dankbaar vir mense wat oop hande het en wat vrygewig is sodat ons vir ander kan sorg. Ek sê dankie daarvoor. En sommer van vreemde oorde af. Plekke waar mense dit nie eens van verwag af nie. So die Here is goed. Hy voorsien vir waar. Ek is dankbaar vir die tyd wat ons nou gaan eet wat oom Neil vir ons gemaak het. Gaan baie lekker wees. Wat se dit? Dankbaar dat jy vir 'n stukkie gaan oorloop. Ek sal sê, nie wat ek sê. Wat het hy? Wat se dit? Wat is dit? Pecan nut pie. Salted caramel pecan nut pie met 'n homemade wat se ding? Crust. Short crust. Sorry, crust. Eintlik die short crust wat ek nie vat. Daar's die hele naam vir hulle. Nou En sê. dis wiskunde het baie mooi uitgewerk met die kras. Okay. Waarvoor is jy dankbaar, sis? Ek is dankbaar vir my syfinaansyntjies. Dankie mamma. Ja. Ek is dankbaar dat dinge uitwerk soos wees Cool. En waarvoor is jy dankbaar? Coke. Kerk. Okay. Sharp. Ek kan nie altyd by Hy is dankbaar vir die kerk, want die kerk is groot, so hy kan lekker rond daar. Lindsay? Ek is dankbaar dat ek nie hoef te weet of oor te worry wat die toekoms vir ons inhou nie. Ek weet waar dit is. Ek is dankbaar om daai vrede in my hart te hê, om te weet, dit is nie my worry nie, dit is nie my battle nie. Ek is dankbaar om dit te hê vanaand. Cool. Ek is ook dankbaar, soos jy gesê het, vir mense wat steeds in hierdie tyd 'n oop hand het en dat ons het om te kan gee. Dit is lekker om te gee. Ja, ek is dankbaar daarvoor. Ek is ook dankbaar vir die kerk. Vir die tyd. Vir die kerk en vir die kerk, ja. Ek is ook vir die kerk. Maar ek is baie dankbaar vir die kerk wat aan die Lindsay gemaak het. Hy ruik so lekker, maar hy moet afkoel. En Lindsay het hom net die crust gemaak. Wat is die kras wat die tyd mekaar hou? Ek figure dit Ja, maar nog is steeds. nie eens net Ons gaan nou 'n versie lees. Nee. Ja, ons gaan eers. Aanbidding. Ja. Ja, ons gaan gou eers na 'n liedjie luister. Ja, sorry. Ek het so vanoggend toe ek het die video uitgestuur het op die WhatsApp groeps, het ons Psalm 4 en ons gaan Psalm 4 ook weer vanaand lees, maar terwyl ek Psalm 4 gelees het en die video gemaak het ek net weer, het my oog net weer daai song gevang wat hulle uitgestuur het, so julle in die begin van die lockdown, ek wil graag daai song vanaand weer speel, want dit het vir my so mooi ingepas by wat ons vanoggend ook gesê het, ons kan alles sê, ons kan alles in oorvloed hê, maar as ons nie die vreugde en die vrede van die Here het nie, dan het ons eintlik niks nie, so in Jesus is ons hoop, so luister weer vir my na hierdie song, ons gaan weer vir julle speel. Every time I try to make it on my own, every time I try to stand and start to fall, and all those lonely roads that I have traveled on, there was Jesus. When the life I built came crashing to the ground, the friends I had were nowhere to be found. I couldn't see it then, but I can see it now. There was Jesus. In the waiting, in the searching, in the healing and the hurting, like a blessing buried in the broken pieces.
shadows of the alleys. There was Jesus. In the fire and in the flood. There was Jesus. Always is and always was. No, I never walk alone. You were always there. In the waiting, in the searching, in the healing and the hiding, like a blessing buried in the broken pieces. Every minute, every moment, where I've been and where I'm going, either way I didn't know it or couldn't see it. There was Jesus. There was Jesus. There was Jesus. Wat het julle ervaar terwyl die song gespeel het? Vrede dat Jesus altyd by jou is en jy nooit alleen is. Amen. Ek het ook vanmiddag so 'n liedjie geluister, wat die liedjie se naam was Lean Back, en dit pas my mooi by hierdie There was Jesus, want hulle het gesing oor Jesus se liefde, en dat daar geen ander liefde is soos sy liefde nie. En ek dink wanneer ons op ons swakste is, of op ons alleenste is, of wanneer ons niemand om ons het nie, is hy altyd daar. Jesus is altyd daar. En daai vrede wat saam met dit gepaard gaan, is onbeskryflik. Ja, dit vir my ook net uitstaan dat God elke oomblik, elke minuut, soos wat die liedjie sê, dat God daar is in the valleys, on the mountains, hy is oral, so hy is daar vir jou. Sien, wat het jy beleef? Ek sal ook sê dat God is altyd by jou en as jy sukkel, as jy dood gaan, hy is om jou. So hy sal altyd by jou wees. Goed. Is daar enigiemand met 'n getuienis? Julle wil deel? Ek wil net deel vanoggend toe ons die video uitgestuur het. Iemand direk daarna my gekontak, nie direk daarna nie, ek praat nou ons is nou nadat ons die skrif uitgestuur het. Iemand my gekontak en gesê, hulle het gisteraand gebid spesifiek vir die Here gevra om hulle vrees weg te vat en hulle angs weg te vat en dit te vul met sy vrede. En vir die eerste keer, ek dink in 'n week se tyd, het hierdie persoon kon deurslaap en sonder om wakker te word, sonder om angstig te wees, sonder om paniek te ervaar het sy net absolute vrede ervaar. En toe later vandag het ek weer 'n getuienis gekry van iemand anderste, gesê het sy het spesifiek uitgestap, want sy weet nie hoe om hierdie situasie te hanteer nie, en sy is bekommerd oor haar maale, is bekommerd oor haar kinders, bekommerd oor verskeie aspekte, en elke keer dan stap sy uit, dan doen sy daai wat die Psalm sê, ek hef my oë op na die berge, maar sy het nou oë opgehef na die hemel toe en gesê, Here, ek het U nodig. Here, kan U vir ons deurkom, en sy het dit so 2-3 keer gedoen, en toe het sy net die absolute vrede ervaar wat die Here vir haar gee in haar hart. So, die Here is net besig met ons baie ernstig te praat oor die feit dat ons hom moet vertrou, ten volle op hom moet vertrou en niks anders te nie. So ja, dit is 2 getuienisse wat ek vandag wat mense met my gedeel het, awesome is. Nog enige ander getuienis? Goed. Ons gaan lees Psalm 4.
As jy 'n Bybel het, kan jy saam met ons blaai na Psalm 4 toe, vanaf vers 7 tot vers 9. Sissie, gaan jy vir ons begin? Ja. Baie mense sê, wie sal vir ons goeie dinge wys? Laat U glimlag oor ons skyn, Here. U het vir my meer vreugde verskaf as die met graan en wyn in oorvloed. Ek sal in vrede gaan lê en slaap, want U alleen, o Here, laat my veilig woon. Jy vertaling daar? Myne is met EPP en dis van vers 6 tot 8. Lord, prove them wrong when they say God can't help you. Let the light of your radiant face break through and shine upon us. The intense pleasure you give me surpasses the gladness of harvest time, even more than when the harvesters gaze upon their ripened grain, and when the new wine overflows. Now, because of you, Lord, I will lie down in peace, and sleep comes at once, for no matter what happens, I will live unafraid. Ek lees in die Afrikaans 83. Daar is baie wat sê, wie sal dit weer met ons goed laat gaan? Wees ons tog weer goedgesind, Here, help ons. U het my reeds grote vreugde laat belewe, as wat daar is by mense wat koring en wyn in oorvloed het. Nou sal ek onbesorg gaan lê en dadelik aan die slaap raak, want Here, U alleen laat my veilig woon. The New Living Translation say, many people say, who will show us better times? Let your face smile on us, Lord. You have given me greater joy than those who have abundant harvests of grain and new wine. In peace I will lie down and sleep, for you alone, O Lord, will keep me safe. Okay, so kom ons vertel nou net in ons eie woorde weer die storie oor. Soos wat ons hom gelees het. Mama kan dit vir ons sê. Ja, Mama en papa. Ja. Ja, mamma sal begin en dan gaan ons aan by Neil en dan gaan elkeen 'n beurt kry. So mamma, kom ons vertel ons net die storie oor vertel. Neem op my nie wat dit vir jou beteken nie, net in jou eie woorde wat ons nou gelees het. Die storie. Okay, die psalmskrywer sê hier, Here, hoe sal dit wees? Moet tog nie dat mense nie sien dat U vir ons sorg nie. Sal U weer oor ons glimlag. En die Here het vir hom groter vreugde gegee as die vreugde wat mense kon beleef wat in oorvloed gehad het. Daai tyd verwys hy na wyn en graan, want dit was deel van hulle rykdom. Maar groter vreugde het die Here vir hom gegee as wat mense wat wyn en graan in oorvloed het. En dan sê hy dat hy in vrede kan gaan slaap, want hy weet die Here is sy veilige vesting en sy toevlug en hy kan op hom vertrou. Kom met ons. Ek kan baie sê. Nee, vir baie sê die praat wat vertel ons net Soos so. ek sê, dit net die vrede en ek kan mens nie kry in die wêreld nie. Vrede en vreugde en peace in jou hart. Kan mens nie in die wêreld so dinge kry nie. Jy net die Here kry. En dis wat hy wil probeer sê vir ons, is dat jou toevlugting en jou vesting is die Here en nie die wêreld nie. As jy daarom gaan, dan sal jy die rus kry in jou hart en die vrede. Okay. Dit maak hier so 'n stelling van, Here, bewys hulle verkeerd, want hulle sê U kan my nie help nie. En dan praat dit oor die Here wat sal deurkom vir ons en meer verskaf eintlik as soos wat mamma gesê het, in daai tyd hulle dit gemeet aan wyn en graan. Maar die joy, die vreugde wat kom saam met dit is beter as dit selfs. En
net as gevolg van die Here kan jy in rus en vrede gaan lê en slaap en het jy nie nodig om te vrees nie. Mense van die wêreld vind hulle vreugde en peace en goed in hulle rykdom, soos wat hulle hier sê, wat koring en wyn en oorvloed het, maar dies wat nou in God glo, vind regtig vreugde en peace in hulle harte, want hulle kry dit by God en nie van hulle rykdom af nie. Goed, David sê, sal weer oor ons glimlag, wysende, as ek kyk na die verskillende vertalings, sal God weer vir ons goed wees, of mense sê, gaan God weer vir ons goed wees, en sê, ek het al reeds vreugde gevind in die feit dat dit vir my meer werd is, die vreugde van die Here is vir my meer werd as oorvloed van koring en mos, in die ou vertaling, mos neem ek aan, seker is nou maar wyn, en dan sê hy, ek sal in vrede gaan slaap, want ek weet, jy wag oor my, en jy beskerm my, so ek is nie bang nie, die Here is met my. So die volgende vraag is, die Hila wil nie vir ons die storie oor vertel nie, maar die volgende vraag is, wat het vir jou uitgestaan, en wat gaan jy daarmee maak? Het staan vir my uit dat ons sal altyd veilig woon, en ons moet altyd veilig woon, en God se glimlag sal altyd oor ons skyn, en wat ek daarmee maak, ek sal nie bang wees nie, en ek sal weet lief Jesus is by my. Cool, so jy slaap van vanaand af in jou eie kamer? Nee. Dis lekker om nog by jou bloeddeelsussie te slaap. Goed. Nee, ek spot so met jou sussie, was mooi. Okay. Mama, wat sê jy uitgestaan? In die Amplified sê in die laaste vers, for you alone, O Lord, make me dwell in safety and confident trust. Dis so amper asof 'n mens kan vertrou, maar jy het nie daai confidence nie. Dis amper soos as mens kinders in die huis is, dan het jy daai confidence as jy in die aand gaan slaap, as jou pa daar is, hy sal jou beskerm. Jy voel veilig want jou pa is daar, maar as jou pa of ma nie daar is nie, jy moet alleen in die huis slaap, dan is jy baie keer skrikkerig, nee. Alleen, as jy nie, voel jy nie bang nie weer. Nie raar. Dis hoekom jy die ganglig aanlos, né? En dis hoekom jy nou Dis sy. saam met my uit die kerk het. Dis geskrik. So daai confident trust, om nie net te vertrou nie, maar om met confidence te vertrou. Het sal meer werk aan my vertroue, Okay. om meer confident te wees daarin. Okay. Ja, vir my is dit maar net die gedeelte waar jy sê, jy kan nie vertrou op die wêreld se geluk en wat jy het nie. Dit beteken niks nie. En ek dink dat jy dit nie het nie, kan jy nie altyd besef hoe veel mens afhanklik is van dit nie. In plaas van afhanklikheid van dit, afhanklik is van God. En ek dink as jy jouself kan oorgee aan hom, dan sal jy die regte vreugde en vrede kry. En nie in die wêreld se goed nie. Ja. Sam? Vanaand is vir my baie wake-up call, kan ek seker maar sê, ook na vandag, of tydens hierdie tyd, want ek koppel of meet altyd besluite wat ek maak, of hoe ek leef maar aan vrede, en as ek nie vrede daaroor het nie, dan weet ek gewoon ek is nie van die Here af nie. En ek dink, ek het die laaste tyd baie toegelaat dat die duiwel kom vrees saai in my hart en in my kop, en ek het nie meer daai vrede nie, en ek dink, sodra mens dit doen, dan kry jy vas, dan wil jy eie beheer neem, en dan kry jy vas aan daardie goed, en dan wil net so 'n bietjie opgaan, hier in die laaste sin van vers 4, dit is nie deel van die stukkie nie, maar staan daar, be still upon your bed, and search your heart before him, pause in his presence, en dit gaan vir my gepaard, wat ek hiermee sal maak, is om werklik my vrese en dit waaraan ek vashou, en daai
onrustigheid wat gesaai word om dit oor te gee aan Here en myself dit vas te hou nie. Sodat ek daai vrede kan hê en kan leef sonder vrees. Wat vir my interessant was van Anania se versie gewees, die heel begin. Lord, prove them wrong when they say God can't help you. Dit het vir my interessant want ja, daar is mense wat twyfel in die Here en sê hy kan my nie help nie of hoe het ek in die situasie gekom, as God my lief het sou ek nie in die situasie gewees het nie, maar God het jy dalk in daai situasie sit vir die rede, maar hy sal jou ook daaruit kan help. En wat ek daarmee gemaak is, as mense betwyfel op die Here, sal ek net vir hulle gaan sê, maar hoekom twyfel jy? God kan jou help. Cool. Wat vir my uitgestaan het is daar, ek dink in die ou vertaling sê die lig van God skyn oor ons. Die eerste vers wat sien TPT ook, by the light. Dis soos wat sy gesê het, dat God glimlag oor ons. Wat sê jou vertaling, Sissie? Let the light of your radiant face. Ja, let the light. Dat U glimlag oor ons skyn. Laat U glimlag oor ons skyn en let the light of your radiance. Face. Break through. Radiant shine. face. Dit sluit my aan by 'n vers wat vir my baie na in die hart is. Ek het jare terug nogal 'n reeks daaroor gepreek, Efesiërs 1 vers 18, verlig die oë van julle verstand, sodat ons kan sien wat is die rykdom van God se genade en God se heerlikheid. En dit sluit vir my aan by daai skrifgedeelte waar daar uitstaan dat as God se lig oor ons skyn, mag dit wees dat ons al weer eens vir my dit uitgestaan dat ons oë moet oopmaak vir wat die Here doen. En ek dink die vyand kom baie keer en verblind ons. En maak ons oë blind, vat ons oë weg van die Here af, laat ons fokus op die storm in plaas van ons oë op Jesus te hou. En dit is soos wat Johannes 1 sê, Jesus het gekom na sy eiendom toe, hy is die lig van die wêreld. En dan Efesiërs 1:18, verligte oë van julle verstand. Dit was soos Moses het opgegaan het na die berg en hy het afgekom en die heerlikheid van God was net tydelik op sy gesig. Hy moes 'n sluier dra en na seker hoeveel tyd het daai heerlikheid weggegaan. Maar nou sê die Nuwe Testament, die heerlikheid van God gaan nooit vir ons weg nie. Ons hoef nie 'n sluier te dra nie, ons kan God se heerlikheid beleef en ervaar 24/7. Ek dink dit is net baie keer ons wat uit God se heerlikheid uit beweeg, wat uit sy teenwoordigheid uit beweeg. Soos Dawid hier skryf, let his light shine, his radiant face shine upon us. Is dit net weer eens 'n bevestiging dat die Here ons verligte oë van ons verstand sal gee. Vir my ook, dat ek ten alle tye hom sal beleef en hom sal ervaar. Ja, ek gaan 'n stukkie lees. Ja. Ephesians 1 verse 18. Ek gaan vers 19 ook lees, wat is mooi. I pray that the light of God will illuminate the eyes of your imagination, flooding you with light, until you experience the full revelation of the hope of His calling. That is the wealth of God's glorious inheritances that He finds in us, His holy ones. Vers 19 sê dan, I pray that you will continually experience the immeasurable greatness of God's power made available to you through faith. Then your lives will be an advertisement of this immense power as it works through you. This is the mighty power. Goed. Enigiets waarvoor ons kan bid vanaand? Iets spesifieks? Ek is gaan vir my boeta bid, hulle wil graag teruggaan Vrydag. As die lockdown dan vlak 4 toe gelig word. So ons bid dat hulle die regte permitte sal kan kry om terug te kan gaan. En ons bid saam met hulle daarvoor. Nog iets waarvoor ons kan bid? Niks nie, jy het niks om oor te bid nie. Ek dink
skole maak. Wanneer hulle moet oopmaak en wat se regulasies en al daai goedjies wat hulle moet volg, so maar net vir die skole van ons land te bid. Skole van ons land. En siek en honger mense. Siek en honger mense. Okay, Tila, jy gaan bid vir siek en honger mense. Jy gaan bid vir die skole. En dan Anja, jy gaan bid vir hulle. En mamma, jy gaan afsluit. Goed. Jy kan begin, sussie. Dankie liewe Heer vir 'n wonderlike dag. Liewe Jesus, ek bid nou ek bid nou dat al die siek mense nou gesond sal word en al die wat honger is nou sal kos kry, asseblief liewe Jesus. Ons bid ook vir al die kinderhuise wat ook honger is en goed. Liewe Jesus, asseblief in Jesus naam, amen. Ja, ek bid vanaand Here vir die skole, Here, vir ons land, Here, dat elke skool die regulasies kan aankoop, Here, en die reëls sal volg, Here, dat hulle genoeg geld sal hê, Here, dat die ouers hulle skoolfondse sal betaal, Here, dat die skole kan die regulasies kan volg, Here, en so, Here. Here, ek bid net vir al die hoofde, Here, dat hulle deur hierdie tyd goeie besluite sal neem, Here, dat U hulle wysheid sal gee, Here, en Here, dat U net saam met hulle sal wees, elke pad, Here, bid in Jesus naam, amen. Dad, baie dankie dat ons weer vanaand bymekaar kan kom as familie en om die tafel kan sit en net kan gesels, Jesus, oor U, en dankie dat ons elke vrees en elke dingetjie waarin ons baie keer vaskry kan gee in U hande, Jesus. Oor kan gee aan U. Jesus, help ons om te surrender en Jesus, ek wil ook die feit dat nie hulle vrydag wil hy in U hande sit, Jesus. Jesus, ek bid dat U wil sal geskied en dat elke dingetjie sal uitwerk soos wat dit moet en dat ek weet U ook hulle veiligheid in belang neem, Jesus, en dat U hulle ook wil beskerm, Jesus. So ek bid dat elke dingetjie wat moet gebeur en in plek moet val, Jesus, dat dit sal gebeur en Dad, ons los dit nou in U hande, Jesus. En vertrou dat die regte ding sal gebeur en as hulle moet huis toe gaan, sal hulle kan huis toe gaan en as hulle eers nog 'n rukkie moet bly, Jesus, gaan ons hulle nog geniet saam met ons. Ek bid dit in U naam alleen. Amen. Dankie Vader dat U 'n goeie Vader is. U is goed. Daar is niks lelik, niks negatief, niks sleg, niks van hierdie wêreld aan U nie, want U is God en U is almagtig en U is die koning van die konings en U is so lief vir ons, Here Jesus. En dankie dat ons weet dat ons lewe is in U hande en Here dat ons net kan oorgee. En soos Anania al gesê het, yes Lord, we surrender. En Here, ons vat hierdie belofte en ons vat hierdie woord vanaand vir elkeen van ons en elkeen wat ingeskakel het en vir al U kinders, Here Jesus, dat U ons vrede gee en dat ons daardie confident trust in U kan hê, dat ons die wete het dat U is in beheer, maak nie saak wat nie. En dankie vir daardie wete, dankie dat ons weet dat U is nie 'n God wat vrees bring, wat angstigheid bring nie, maar U is 'n God wat vrede bring. Here, dankie dat U vir U kinders daardie vrede gee. En Here, dat ons sal kies om daardie vrede ons eie te maak, Here, want ons kan ook baie keer kies dat die angs en die vrees oorneem in ons harte en in ons gedagtes, Here, maar ons kies vanaand om U vrede ons deel te maak en dat dit beheer sal neem van ons gedagtes. Here, soos Romeine 12 vers 2 sê, dat ons gedagtes sal vernuwe na U woord toe en dat ons dit gelykvormig sal word aan U woord wat die waarheid is, Here Jesus. En dankie dat ons dit kan doen. Dankie Here dat U elkeen seën. Dankie
vir u beskerming. Here, dankie vir u voorsiening. Here, ons is nie altyd bewus van almal se nood of almal se behoefte of almal se pyn of smart nie, Here, maar u is bewus en daarom tree ons vanaand in en vra dat u Heilige Gees en u teenwoordigheid elkeen sal kom omvou en sal kom omring en elkeen sal kom ontmoet volgens sy verwagting, Here Jesus, en dat u sal voorsien daar waar groot behoeftes is, dat u genesing sal bring daar waar siektes is, Here Jesus, dat u vrymaking sal bring daar waar mense gebind is, Here Jesus. Ons eer u daarvoor. Seën elkeen in die naam van Jesus bid ons dit. Amen. Amen. Goed, ons gaan afskakel, uitskakel, afsit. Ons gaan julle vra om nou, as ons hierdie uitsending beëindig, dat julle sal bid vir mense wat nie die Here ken nie. Daai lys name sal neerskryf en bly bid in julle gesinne. Ek dink in die voorsiene toekoms, ek weet nie of dit gaan verander ten opsigte van Mpumalanga nie, miskien omdat ons dalk laer gevalle het, sal ons dalk in die levels vinniger klim, maar lockdown word verander nou Vrydag na level 4 toe, en selfs in level 2 gaan ons nog steeds nie as kerk bymekaar kan kom nie. So ek wil julle regtig aanmoedig om as gesinne bymekaar te kom, om DBS groepe te hou, en so die woord saam te ontdek, en dan ook nog steeds hoop te versprei in die digitale loop, en via digitale platform, via Facebook en YouTube en al hierdie platforms, TikTok, Instagram, te gebruik om die evangelie van die Here te versprei en die goeie nuus vir mense te vertel en nog steeds te bly bid vir mense wat nie die Here ken nie, en met hulle ook te deel oor Jesus Christus wat vir ons vermaakte prys betaal het. We love you all, en ons sê, Woord en uit.